Hallo julle, Bianca hierso. So ek het 'n baie interessante ding gehad wat met my gebeur het. Ek het mos 'n rukkie terug my dysfunctional pup gekry. Toe gaan ek bietjie Jeffreys toe. En my hond besluit toe ek wil weet wat hierdie lekker goed is wat my ma so gebruik. En toe maak sy hom vir my oop en bederf haarself toe nou met 'n bietjie tenas. Glo my, sy is alright. Niks is fout met haar nie, maar my hele pak is toe nou opgeneuk, kan ek nou maar sê. So ek het nou 'n nuwe een gekry. Ek het hom vandag opgetel by Courier Guy. Baie excited. So ek gaan nou offisieel eers weer vandag begin met die dysfunctional pak. So ek dink ons almal weet nou al wat hier in is, maar kom ons kyk. Kan hom seker net pak, nee. Ek gaan nou. Alright, julle, ek het my no thank you, nee dankie. Ek is besig om gewig te verloor. Ons het ons stress fat attack, want ons is mos maar almal stressbolletjies. Fat buster. Good morning, goeiemôre sonskyn. Ons detox. All over, want ek is vet van kop tot toon. En good night. En dan natuurlik gaan ek 2 maaltye vervang met Tenaz se nuwe shake. Nou kan ek uiteindelik proe, hy proe, want ek kon nie, want my hond het voor my geproe. So, ek kan nou nie wag nie. Hulle sê dis baie lekker. Ons gaan nou uitvind. Daar sê julle, sterkte op julle Tenaz journey. Ek kan nie wag om vandag toe te begin nie. Bye bye julle.